Ja, dokter, hy sal Donderdag 12 uur daar wees vir die vasectomy. Ja. Okay. Dankie. Babietjie. Kom gou hier. So, dit is geconfirm, né? Ek het jou geboek vir Donderdag 12 uur vir jou vasectomy. Oh, maar wat ek nodig dat hy bederf my altyd. Sy gaan vir jou vasectomy. Ek wou, joh, wat doen hulle daai treatment, maar sy spoil my altyd. Ek is so lief vir jou. Sy weet ek nodig dat. Ek nodig dat, ek nodig dat. Jo, hoe het jy geweet ek moet dokter toe gaan voor die tyd, dat hy my brief kan gee van ek gaan mos met hy gaan. Ja. Die dokter gaan jou lekker uit. Nou ja, nou, wat 'n video. Ja. Nou eerlik my man, hy vertel my altyd vir my, hy weet wanneer ek het nodig het. Ek hoor hom wel op my skouer, So, moet dit in jou diary sit dat jy Donderdag gaan vir jou vasectomy, né? Wat 'n woord is daai? Klink expensive. Is daai expensive treatment, my man doen nie alles daai. Nee. Is dit Weet jy hoekom gaan jy vir die treatment? Vir hoekom? Hulle gaan jou eiers vasmaak. Want ek dink sy sal sommer met 'n meisie gaan daar slaap en dan los sy van my net hier. Hoekom nog maar sy jou kont vas ek hier dan wat wil hulle kom vasmaak, ek mos ek het nie eierprobleme en my lastige probleme nie. Ja. Ek gaan nie meer die mense maak nie. Klink dit nie nou 'n rich nie? Nee, as jy maar ook nog ek knop dit jou eiers ek groot is nie. Moenie kom my goed dan kom knoop nie. Nee, ja, knoop jou eie trill om sy. Wat? Vir die werkste werkste sien, sy kom knoop nie vir my nie, moenie lag nie, want dit is nie laggoedie. Jou appointment is klaar geconfirm. Nee, I confirm the appointment. Goed, is klaar hier. I confirm the appointment en ek gaan nie. Moenie vir jou waardig hou nie, knoop jou eiers. Ek het niks probleme met myne nie. Myne plan nie vir jou nie, as jou nou vir jou plan. Gaan maar sy jou werkste werkste sies.